Dit is vandag 19 Februarie en ek hoop het gaan goed met jou nog in hierdie week. Ons is besig met die tema om te praat oor nuwe seisoene. En vandag se tema is, ja, soms is daar ook droë seisoene. En ek wil graag vir jou Psalm 13 lees. Hoe lank gaan U my nog bly vergeet, Here? Vir altyd? Hoe lank gaan U nog van my af wegkyk? Hoe lank moet ek nog my eie planne maak en my dae met kommer deurbring? Hoe lank sal die vyand my nog oorheers? Luister tog en antwoord my, Here God. Gee my tog nuwe lewenskrag. Ek wil nie sterwe nie. Anders sê my vyand, hy het my oorwin en juig my verdrukkers oor my ondergang. Ons almal is diep bewus van die vreeslike droogte in ons land. Soms beleef ons ook 'n seisoen van droogte spreekwoordelik in ons eie lewe. Dan wil ons hierdie woorde van Psalm 13 kom bid. Hierdie droë seisoene is vir ons swaar en moeilik wanneer die lewe nie sin maak nie en die antwoorde vanuit die hemele kwartiere maar skaars is. Dis wanneer die las swaar is en ons gemoed maar effens bedruk is. Elkeen van ons beleef hierdie swaar seisoen op 'n unieke manier en dit kan uitspeel in ons lewens op verskillende wyses. Soms ondervind ons 'n erge droogte in ons geestelike lewe. Ons voel nie lus om te bid nie. Ons is nie bewus van God se teenwoordigheid nie. Die eredienste verveel ons. Soms is dit so erg dat ons dink God is nie meer daar nie. Jesus en die Heilige Gees is dalk net 'n veeverhaal. Dan moet ons onthou dat hierdie gevoelens en gedagtes net dit is, gevoelens en gedagtes. Die Gees van God beweeg verder as ons gevoelens en gedagtes. Droë seisoene is tydelik. God is 'n God van herstel. God bring herstel en vrug, selfs na verlies of droogte. Geestelike droogte beteken nie geestelike dood nie. God kan na jare van verlies weer herstel en hoop bring. In hierdie tyd van droogte moet ons nie moed opgee nie, maar steeds God se teenwoordigheid opsoek en voor sy aangesig neerbuig. Hy is daar en hy weet van ons. Hy het ons nie vergeet nie. Op 'n oomblik sal die lig weer deurskyn en sal die druppels weer op die dorre aarde neerval. Kom ons bid saam. Here, ek voel ver van U, my hart verlang na U. Waar ek moeg is, vernuwe my. Waar ek afgestomp is, maak my wakker. Waar ek twyfel, maak my standvastig. Selfs wanneer ek nie U teenwoordigheid kan voel nie, help my om U te vertrou. Gee my geduld in hierdie stil seisoen, geloof om aan te hou en te vertrou dat U by my is.